Broers en susters, dit is een baie groot voorrecht dat ons weer in die Heerese eredienst bij elkaar kan wees vandaag. Daar is van die kerkraadse kant af net die volgende paar afkondigings. Die offergawe is vanochtend onder die dienst is vir die barmhartigheidsdienst van die diakonie en na die dienst is het vir emeritaatsversorging. En dan is ons in hierdie week baie dankbaar saam met Philip de Wal wat verjaar, dit is die 19e, ons bid die Heerese rijke seën oor jou toe in die nuwe levensjaar. En dan begin al die katekisasies en die bybelstudies weer vir die jaar wat voorlê. Maandag aand is volwassen katekese by die pastorie, dinsdag aand jeugbybelstudie, woensdag aand hoërskool katekisasie en donderdag aand handelinge bybelstudie aan huis van die venters. En dan begin die laerskool katekisasie ook vandag. Ons vra sommer dat die laerskool katekisante en die ouers sommer net na die diens agterbly net vir 'n paar reëlings omgetref te word. En dan word al die susters hartelijk uitgenooi om saterdagochtend te kom deel in die susterse jaarlikse beplanning. Dit is 11 uur by die pastorie en hulle kan net laat weet wie sal dit kan bywoon. En dan word allemaal hartelijk uitgenooi vir thee en koffie na die erediens. Broers en susters, ons gaan voor die seën saam sing uit Psalm 1. Dit is die Psalm wat die laerskool katekisante by die katekisasie gaan aanleer. Psalm 1 sing ons oor die Here se wee wat hy met ons wandel. Vers 4, God ken die pad waarop sy volk moet gaan. Sy oog is dit wat hulle gade slaan en met sy lig hulle levenspad bestraal het. Ons sing staande Psalm 1 vers 4 en daarna bly ons staan vir die Here se seën. Ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het, wat getrou is en wat getrou bly tot in alle ewigheid, wat nooit die werk van sy hande laat vaar nie. Geliefde broers en susters, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus in die kragvolle werk van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan die Here loof deur saam te sing uit Psalm 68. Psalm 68 sing ons die Heer sal opstaan tot die stryd. Hy sal sy haters ver en wyd laat wegvlug voor sy oë. Hoe hoog die mense trots mag gaan, hy sal geen oomblik kan bestaan voor God se alvermoë. Die Here wat in krag uittrek voor sy volk en ook gee dat ons in ons kleinheid voor hom mag lewe. Ons loof die Here deur die sing van Psalm 68, die eerste twee verse. En dan bely ons ons geloof.
Ons bely saam ons geloof. Ek glo in God, die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo aan in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Omdat ons in hierdie een geloof gewortel en gegrond is deur die Here se genade, wil ons graag na sy wet saam luister. Sy wet waarin die Here vir ons wys hoe ons uit die vryheid van ons geloof tot sy eer mag leef. Ons luister vanoggend na die Here se wet uit Eksodus 20 en dan gaan ons direk daarna in antwoord op die wet sing uit Psalm 19, die 4de vers. Hoor die wet van die Here. Toe het God al hierdie woorde gespreek en hy het gesê: Ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie.
Ons bid saam. Ons almagtige God, ons Vader in die hemele, U naam is heilig en U is hoog verhewe. U troon staan vast en het wankel nooit nie. En voor U troon is reg en vrede. U wet is die grondslag daarvan. Deur U wet wys U vir ons wat is goed, wat is heerlik, wat wil U? Die heilige wet is rein en dit is onbesmet en dit sal die hart bekeer. En daarom dank ons U dat ons vanoggend hier by mekaar mag wees en dat ons U seën mag ontvang, dat ons U mag loof deur te sing, dat ons U wet mag hoor. En soos wat ons elke keer U wet hoor, leer ken ons nie net van onsself dat ons baie gebroken is nie, maar ons leer ken U in U heerlikheid en U majesteit. U alleen is God, en daarom wil ons geen ander gode dien nie. U is 'n jaloerse God, wat soek dat ons aandag op U alleen gerig is. U is heilig en U is waar en U is reg. U gee vir ons rus dat ons in Christus volkome rus mag ken. En as dit is wie U is, en ons mag U ken oor wie U is, dan is dit ook ons gebed dat ons met 'n groot liefde en 'n groot dankbaarheid in Christus vanuit die wet sal leef. Ons het dit gesing en ons erken dit. U woorde sal beslis aan wie eenvoudig is, die ware wysheid leer. En hier is ons, almagtige Vader, baie eenvoudig. Gebreke en ons ken ons eie gebreke baie goed. Ons sondig en ons oortree dikwels teen U. Maar dan vra ons en ons bid, dat U ons sal skoon was en ons deur U genade sal vergewe. Ons ken onsself en ons weet hoe groot ons sonde is. Ons weet hoeveel tye daar is wat ons blaatant teen U in opstand kom, wat ons rebelleer. Maar ook dan mag ons ken U as 'n toevlug en 'n rots om in te gaan skuil, ter wille van U Seun Jesus Christus, wat aan die kruis die prys vir die sonde betaal het, uitgedelg het en het weggeneem het, so ver soos die ooste verwyderd is van die weste. En dan bid ons daarmee saam ook, dat U ons nie sal lei in versoeking nie, maar ons sal verlos van die bose, dat ons wat van die sonde vrygemaak is, ook nou teen die sonde kan stry. U wet wat so heilig is, dat dit ook vir ons die pad kan wys van heiligheid waarop ons mag leef. Wil U nou met ons wees as ons na U woord gaan luister, dat U woord in die diepte van ons binnenste mag insny, dat dit ons mag genees, dat dit ons mag verkoop en bemoedig en mag oproep tot dankbaarheid voor U, dat ons rustig mag word in U woord, en dat ons met baie dankbaarheid mag gaan om U vanuit die bediening hiervan te dien in alle dele van ons bestaan. U ken ons elkeen en U het ons elkeen geroep om vanoggend hier te wees. Ons weet nie wat in mekaar se lewens oral aangaan nie. Baie ken ons van mekaar en baie daarvan nie. Maar U ken ons. En ons bid dat U ons op ons paaie mag rig, ook met ons eie bekommernisse, ook met ons eie vreugdes, dat ons blydskap op U gerig mag wees, dat alles U lof en U eer sal verkondig. Wees nou met ons en vul ons met U Gees, dat ons mag hoor wat U tot ons as U kinders spreek. Ons vra het net in Christus se naam alleen. Amen. Broers en susters, ons het 2 weke gelede saam geluister na die Here se woord uit Numeri 10, na die eerste verse van Numeri 10, waar ons gehoor het die opdrag van die Here aan Moses om 2 silwer trompette te maak, daardie trompette wat vir die volk Israel moes dien om te wys, die Here lê beslag op al hulle tyd,
Hy reël hulle hele lewe vir hulle, hy beskik hulle hele lewe vir hulle en daarom ook dat ons as gelowiges op die Here gerig mag wees. En vanoggend gaan ons nog verder saam luister uit Numeri hoofstuk 10. Ons gaan saam lees uit Numeri 10 vanaf vers 11 tot aan die einde van die hoofstuk. Numeri 10 vers 11. In die tweede jaar, in die tweede maand, op die 20ste van die maand, het die wolk opgetrek van die tabernakel van die getuienis af. En die kinders van Israel het van plek tot plek weggetrek uit die woestijn Sinaï, en die wolk het gaan rus in die woestijn Paran. So het hulle dan die eerste keer weggetrek volgens die bevel van die Here deur die diens van Moses. En eerste het weggetrek die vaandel van die laar van Judase kinders volgens hulle leerafdelings en oor sy afdeling was Nagson die seun van Aminadab. En oor die afdeling van die stam van Isaskarse kinders was Nethaneel die seun van Suar. En oor die afdeling van die stam van Sebulonse kinders was Eliab die seun van Helon. Toe is die tabernakel afgebreek en die seuns van Gerson en die seuns van Merari die draers van die tabernakel het weggetrek. Daarna het weggetrek die vaandel van die laar van Ruben, volgens hulle leerafdelings. En oor sy afdeling was Eliezer, die seun van Sedeur. En oor die afdeling van die stam van Simeonse kinders was Selumiel, die seun van Surisadai. En oor die afdeling van die stam van Gadse kinders was Eliasaf, die seun van Reuel. Daarna het die Keatiete, die draers van die heiligdom, weggetrek. En die ander het die tabernakel opgerig, voordat hulle aangekom het. Daarna het weggetrek die vaandel van die laar van Efraamse kinders, volgens hulle leerafdelings, en oor sy afdeling was Elisama, die seun van Amihud, en oor die afdeling van die stam van Manassese kinders was Gamliel, die seun van Pedasser, en oor die afdeling van die stam van Benjaminse kinders was Abidan, die seun van Gideoni. Toe het weggetrek die vaandel van die laar van Danse kinders, wat, volgens hulle leerafdelings, die achterhoede vir al die leers was. En oor sy afdeling was Ahieser, die seun van Amisadai. En oor die afdeling van die stam van Aserse kinders was Pagiel, die seun van Ochran. En oor die afdeling van die stam van Naftaliese kinders was Ahira, die seun van Enan. Dit is die optogte van die kinders van Israel volgens hulle leerafdelings, en hulle het weggetrek. En Moses het vir Hobab, die seun van Reuel die Midianiet, die swaar van Moses, gesê, ons trek na die plek waarvan die Here gesê het, ek sal dit aan julle gee. Trek saam met ons en ons sal aan jou goed doen, want die Here het oor Israel goeie dinge gespreek. Maar hy het vir hom gesê, ek sal nie saamtrek nie, maar ek sal na my land en my familie gaan. Toe sê hy, moet ons toch nie verlaat nie, juist daarom dat jy weet hoe ons laar moet opslaan in die woestijn, en jy sal vir ons as oë dien. En as jy met ons saamtrek, sal ons daar die goeie wat die Here aan ons doen, ook aan jou doen. En hulle het van die berg van die Here af 3 dagreise ver getrek, en die verbondsark van die Here het 3 dagreise ver voor hulle uitgetrek, om vir hulle een rusplek uit te soek. En die wolk van die Here was bedags oor hulle, as hulle uit die laar wegtrek, en as die ark wegtrek, het Moses gesê, staan op, Here, dat u vijande verstrooi kan word en u haters voor u aangezicht kan vlug. En as het rus, het hy gesê, keer terug, Here, na die 10.000 van die 1.000 van Israel. Lees tot sover saam uit die Here se woord. Ons gaan besonder luister na alles wat hier geskryf staan, maar vooral na die laaste 2 verse. As die ark wegtrek, het Moses gesê, staan op, Here, dat u vijande verstrooi kan word en u haters voor u aangezicht kan vlug. En as dit rus, het hy gesê, keer terug, Here, na die 10.000 van die 10.000 van Israel.
Vers 35 word direk aangehaal in Psalm 68 wat ons gesing het. Ons gaan direk na die woordbediening nog verder saam sing uit Psalm 68 vers 14 en vers 15. Liefde broers en susters, die boek Numeri bestaan, as ons het van begin tot einde lees, uit twee groot hoofdele. Die eerste hoofdeel gaan vanaf Numeri 1 vers 1 tot by Numeri 10 vers 10. En hierdie eerste groot gedeelte van die boek Numeri word vooral vir ons vertel van die volk Israel wat nog baie wette van die Here af ontvang en die volk Israel wat voorbereid word oor hoe hulle moet trek deur die woestyn op pad na die beloofde land Kanaan toe. En nou in die tweede hoofdeel van Numeri, hier waar ons vanochtend begin saamlees het in hoofstuk 10 vers 11 tot aan die einde van die boek, hoor ons van die volk wat dan uiteindelik ook op pad is. Deel 1 gaan oor die volk se voorbereiding vir die pad, deel 2 gaan oor die volk wat dan inderdaad alles opslaan en wegtrek en so gaan hulle op pad. En so het ons in vers 11 begin deur saam te lees van 'n tydsaanduiding wat van ons gegee word hier in Numeri 10. In die tweede jaar, in die tweede maand, op die 20ste van die maand, het die wolk opgetrek vanaf die tabernakel en die kinders van Israel het van plek tot plek getrek in die woestyn Sinai. Dit beteken tot op hierdie punt, in Numeri 10 vers 11, was die volk Israel nog heeltyd op een plek gewees. Vanaf hulle uitgelei is uit Egypte uit, het hulle getrek tot by die berg Sinai. Die wolk van die Here het bo hulle heeltyd uitgegaan en die wolk van die Here het daar bo die tabernakel by die berg Sinai gebly. En nou hoor ons uiteindelik, die wolk wat daar bo die tabernakel gehang het, het begin beweeg. Het was nie 'n kort tyd dat Israel daar by die berg Sinai was nie. In Exodus 19 vers 1 lees ons dat Israel op die derde maand na die uittog reeds daar by die berg Sinai aangekom het. En nou hoor ons hier in Numeri 10 vers 11 dat het meer as 11 maande later is dat hulle eers weer daar vanaf die berg Sinai wegtrek. Dit wil sê vir 11 maande het hulle daar op een plek by die berg Horeb gebly. Die geskiedenis vanaf Exodus 19 deur die boek Leviticus tot by hier in Numeri 10 gebeur alles op een plek. En dis alles baie belangrike sake wat daar gebeur. Daar die 11 maande by die berg was 'n belangrike omtrent jaar vir die volk Israel. God het daar op die berg Sinai aan hulle verskyn en hy het vir hulle baie duidelik gewys wie hy is. Hy het vir hulle geleer hoe wil hy gedien word. Hy het sy wet op twee kliptafels vir Moses gegee. Hy het vir die volk geleer hoe moet hulle hom dien, hoe moet die tabernakel ingerig word, wat moet die priesters doen, hoe moet hulle eredienste lyk. Vir omtrent 'n jaar lank is die volk voorberei en geskaaf en gevorm om te weet hoe moet hulle as vry mense nou die Here dien? Vir omtrent 'n jaar het die Here so met sy volk gewerk om vir hulle te wys hoe lewe 'n volk wat in die verbond met die Here leef. En nou uiteindelik 11 maande later sien die Israeliete die wolk van die Here wat daar bo oor die tabernakel gehang het, styg van die tabernakel af op en hy begin beweeg in 'n rigting in. En hulle moet agterna trek. Alles waarop hulle voorberei is, gebeur nou dat hulle uiteindelik moet intrek in die beloofde land en hulle is op pad daarheen. Nou ons besef dit moes 'n baie spannende gebeurtenis gewees het. Na 'n jaar op een plek moet hulle weer in die pad val. Die Here gaan op weg met sy volk en hy gaan op weg met sy volk om hulle by rus uit te bring. Dit is 'n weg en 'n rus wat alles te maak het met onsself, broers en susters, want dit het alles te maak met ons Here Jesus Christus. En so luister ons vanoggend na die Here wat met ons op pad is na ewige rus toe. En daarin hoor ons van die Here wat uittrek voor sy volk, maar ons hoor ook van die Here wat rus gee vir sy volk. Hy is op pad met hulle, maar op pad na die ewige rus toe gee hy ook vir hulle rus nou reeds. Toe die wolk van die Here van die tabernakel af begin beweeg het, broers en susters, het ons gelees dat die Israeliete in 'n besonderse orde vanaf die berg Sinai weggetrek het. Ons het gelees van elke stam wat optrek en van elke stam se hoofde wat oor hulle aangestel is en eers die stam trek en dan daai en daai en ons het van baie name gelees en dit alles word met baie goeie rede vir ons gesê.
Want dit wat ons hier in nummerie 10 lees, gryp alles terug na nummerie hoofstuk 2 toe. In nummerie 2 lees mens van die Here wat vir Israel beveel het, wanneer jylle wegtrek, dan moet het so gebeur, in hierdie volgorde. Dus deel van die volk Israëlse diens aan die Here, ook in die manier hoe hulle getrek het, moes hulle wys, hulle is lief vir die Here, hulle gehoorsaam om in dit wat die Here gesê het. In Godse volk geld Godse orde, en is hierdie wonderlijke orde in die Here se volk wat ons mag sien, een orde wat die Here ook vir ons as kerk gee vandag, een orde waarin ons voor hom mag leef, een orde wat die Here vir ons gee deur sy woord. Tot een mate moes dit steeds een baie onzeker tyd vir die Israëlite ook gewees het, alhoewel hulle baie ordelik beweeg en alhoewel hulle vir 11 maande voorberei is op dit wat kom, moes hulle oor baie sake nog steeds vraag gehad het. Denk maar net, 1 jaar en 2 maande terug was hierdie Israëlite nog steeds slawe gewees in Egypte. Hulle is nie mense wat vryheid gehad het in Egypte nie, alles behalwe, hulle is nie mense wat rus geken het nie, hulle is nie een volk wat geweet het wat beteken het om jou eie grondgebied te hê nie. En toch is het nou waarin die Here met hulle op pad is. Hy het hulle klaar bevry uit Egypte uit. Hy het klaar vir hulle gesê, ek gaan vir julle lei na 'n land van rus toe en ek gaan vir julle julle eie grond gee. Aan die een kant inderdaad moes dit geweldige vreugde wees. Aan die ander kant ook inderdaad onsekerheid. Die onbekende laat mens altyd met onsekerheid. Waar lê hier die beloofde land van rus? Wat is die pad om daar te kom? Waar moet ons oornag op die pad daarheen? Waar is waterpunte? Wat van die ander volke en die ander mense in die woestyn verby wie ons gaan moet trek? Iets van hierdie onsekerheid skyn vir ons deur in Moses sy eie optrede waarvan ons gelees het vanaf vers 29 tot 32. Daar lees ons van Moses se gesprek met 'n man met die naam van Hobab. Van Hobab lees ons, hy was Moses se swaar gewees. Hy was dus getroud met Moses was getroud met Hobab se suster. Van Hobab hoor ons ook, hy was 'n Midianiet. As 'n Midianiet was hy 'n man wat die omgewing en die woestyn waardeur Moses hulle moes getrek het, goed geken het. As 'n Midianiet wat daar geleef het in hierdie gebiede, was hy 'n man wat geweet het van die mense en die volke in die woestyn. Hy sal weet waar is oornagplek, hy sal weet waar kan die volk gaan laar opslaan, waar sal hulle water kan kry. Hy sal goeie raad kan gee oor waar moet die volk elke keer stop en waar moet hulle rus en hoeveel verder moet hulle per dag nog trek. En daarom hoor ons Moses se versoek aan sy swaar Hobab. Trek saam met ons en ons sal aan jou goed doen, want die Here het oor Israel goeie dinge gespreek. Dis wonderlik wat Moses hier vir Hobab aan die een kant sê. Hy sê vir Hobab, kom saam met ons en deel saam met ons ook in die beloftes van die Here. Kom geniet van die beloofde land en van die rus wat die Here vir ons gee. 'N wonderlike belofte vind mens nie. En toch het Hobab Moses se swaar vir hom geantwoord, ek sal nie saamtrek nie, maar ek sal na my land en my familie gaan. Sy familie weeg vir hom swaarder as die Here se beloftes. En toch hou Moses aan. Moses kom vir 'n tweede keer met sy versoek na Hobab toe, vers 31. Moet ons toch nie verlaat nie, juist daarom dat jy weet hoe ons laar moet opslaan in die woestyn, en jy sal vir ons as oë dien. Wees ons oë en ons ore, argumenteer Moses. Jy ken die plek beter as enige van ons. Sê vir ons waar moet ons trek en waar moet ons laar opslaan. En dan is het opvallend, broers en susters, daar stop die gesprek. Na vers 32 word Hobab nie weer vir ons genoem nie. Daar word nie vir ons vertel wat was Hobab se finale antwoord aan Moses, of hy nou wel saamgetrek het en of hy nie saamgetrek het nie. Die gesprek word vir wat ons aangaan afgesny na vers 32. Punt. Klaar. En toch, hierin juis sit vir ons iets besonders, broers en susters. Want onthou, wie is die outeur van die skrif? Wie bepaal wat word vir ons in die Bybel gesê en wat word vir ons nie verder oorgesê nie? Dis God die Heilige Gees. En God die Heilige Gees het bepaal vir wat ons aangaan. Ons hoef nie te weet wat was Hobab se antwoord aan Moses nie. Daar is iets belangriker. Dit gaan nie hier oor of het Hobab saamgetrek of nie saamgetrek nie. Want direk na vers 32 kom vers 33. En dan hoor ons in vers 33.
En hulle het van die berg van die Here af 3 dagreise ver getrek en die verbondsark van die Here het 3 dagreise ver voor hulle uitgetrek om vir hulle 'n rusplek te soek. Wat God vir ons hier sê is dit. Of Hoobab saamgetrek het of nie, dit is nie belangrik nie. Die feit is, voor aan die skare van Israel, is nie Hoobab as 'n mens, as 'n kenner van hierdie land nie. Voor aan die menigte van Godse volk is God self. 'N mens hoef nie vir hulle te bepaal waar is die waterpunte, waar moet hulle oornag, waar gaan vyande wees, waar gaan koeltebome wees of enigiets nie. God bepaal dit. In die orde wat die volk uitgetrek het, het ons dit ook gehoor. As al die laars opstaan, dan hoor ons die mense wat die tabernakel moet opstaan, word in besonder genoem en hulle moet vooruitloop. Daar gaan die Here voor sy volk uit. Die verbondsark van die Here het voor hulle uitgetrek. En as dit oor die Here se verbondsark gaan, broers en susters, dan gaan dit oor God self. Trouwens, die verbondsark was die teken van die Here se teenwoordigheid by sy volk. Dit was die simbool van God se troon. Die ark het vir die volk gesê, God is met ons. En daar in die woestyn was dit baie duidelik vir hulle. God gaan voor ons uit. Nie 'n mens nie. Hy wys vir ons die rigting. En ons volg eenvoudig net. Daar selfs meer nog. Nie net die ark het vooruit gegaan nie. Ook het die wolk van die Here bo oor hulle koppe gebly soos hulle getrek het, hoor ons in vers 34. Dit beteken God gaan voor hulle uit. God bedek hulle as die wolk wat bo hulle is. In sy alomteenwoordigheid is hy met hulle. Het kan nie skeel of Hoobab die kenner van die land daar was of nie was nie. God is daar. En dan hoor ons in vers 35 dat Moses elke keer wat die ark van die Here weggetrek het gesê het, staan op, Here, dat u vyande verstrooi kan word en u haters voor u aangesig kan vlug. Dis woorde wat in Psalm 68 woordeliks aangehaal word. Ons het daarvan gesing. Hierdie woorde wat Moses gesê het elke keer wanneer die wolk van die Here weer begin beweeg het en weer begin wegtrek het, druk vir ons iets uit oor waaroor die woestyntog van die volk Israel gegaan het. Die Here is met sy volk op pad na rus toe, die rus van die beloofde land, maar die pad na rus loop hand aan hand met die vernietiging van die Here se vyande. Om rus te kry vir sy volk, moet die Here sy vyande voor hom vernietig. Dis wat Moses besef, as ons in vers 35 sy woorde hoor. Staan op, Here, dat u vyande verstrooi kan word. God se vyande is sy volk se vyande, en sy volk se vyande is sy vyande. Moses vra dat God sy eie eer sal handhaaf en dat hy sy volk sal beskerm deur sy vyande te vernietig. Dis waar dit hier gaan. Dit gaan oor 'n rusplek vir God se volk, maar dit gaan ook oor die vernietiging van die Here se vyande. Dit gaan oor die regverdige straf vir elkeen wat nie wil erken dat die Here God is nie. Vir die Here se kinders is daar rus. Vir hulle wat nie in die Here glo nie, is daar 'n afgrond. Hou dit alles in julle gedagtes wat hier gebeur, broers en susters. Hou dit baie sigbaar in julle gedagtes. 'N Volk van meer as 650.000 mense wat trek deur 'n woestyn en voor aan hierdie skare is nie die oorlogshelde of die verspieders nie, maar die ark van die Here wat die rigting gee. Die wolk van die Here wat hulle almal oordek. En dan hoor ons elke keer Moses se stem wat sê, staan op, Here, dat u vyande verstrooi kan word. En as ons dit alles so in gedagte hou, dan moet ons besef, dit alles het heengewys na Christus, en dit alles gaan ook oor onsself in ons eie lewe vandag. Want eerstens, as ons dink aan die Here se teenwoordigheid by sy volk, deur die teken van die ark wat so voor hulle uitgetrek het, dan moet ons as Nuwe Testamentiese gelowiges nog baie voller besef, ons het nie 'n ark wat voor ons uittrek nie. Nee, die ark was heenwyser na Christus toe. As die ark beteken het, God is met ons. Hoeveel voller en hoeveel heerliker beteken Christus self nie, God is werklik met ons nie. Dis wat Immanuel beteken. God is net met ons deur Christus. Dit kan nie anders nie. God is met ons deur die versoening van ons sondes. God is met ons deur die kruis en die opstanding van Christus heen. En
Tweedens, as ons dink aan die Here wat sy volk na die beloofde land Kanaan toe lei, as ons dink aan hy wat vir hulle neem na die plek van rus toe, dan moet ons ook besef, dit gaan ook oor ons rus. Dan wel nie oor rus wat hier op aarde is nie. Trouwens, daar die rus in die beloofde land vir Israel was ook maar net 'n heenwyser na iets vollers toe. Israel het nie die volle tyd van hulle lewe daar in die beloofde land gebly nie. Toe die ballingskap gekom het, is hulle uit die land van rus uit weggeneem. Nee, net soos die ark 'n simbool van God se teenwoordigheid was, so is die beloofde land ook 'n simbool gewees van 'n baie heerlike rus wat die Here vir ons berei het. Ewige rus. In Openbaring word die lyne vir ons alles by mekaar gebring. Die aardse Jerusalem wat vernietig is, word vervang met die nuwe Jerusalem, 'n ewige Jerusalem. Dis die geloofspad waarop ons is, broers en susters. Die pad waarop God ons in Christus geplaas het. 'N pad wat vir sy kinders uitloop op ewige rus. En hy gaan ons, ook ons as sy kerk in die 21ste eeu vooruit, nie deur 'n ark wat voor ons trek nie, maar hy gaan voor ons uit deur sy seun Jesus Christus, wat klaar ons voorgegaan het, wat klaar sy plek in die hemelse troonsaal van God ingeneem het, wat klaar daar sit as die leidsman en die voleinder van ons geloof. En dan hou ons ons oë gerig op daardie rus. God is met ons op pad na daardie rus. Nie 'n pad wat voorgegaan word deur 'n mens en wat ons maar net vir mekaar sê, dis die rigting wat ons gaan nie. Pad wat God in Christus self vir ons gebaan het, 'n pad wat hy self vir ons deur sy woord wys. En op hierdie pad sing ons ook hierdie lied van Moses elke keer as die ark weggetrek het. Staan op, Here, dat u vyande verstrooi kan word. Die Heer sal opstaan tot die stryd, hy sal sy haters ver en wyd laat wegvlug voor sy oë. Psalm 68. Dis wat ons self ook vandag sing op pad na ons ewige rus toe. Vernietig u vyande, Here, ons sing dit. En ons ken baie vyande op die pad na ewige rus, geliefdes. Doodsvyande, die duiwel wat ons probeer verlei, soms baie blaatant, soms baie listig. Ons ken die vyand van die wêreld wat ons probeer omvorm na haarself toe, wat ons aandag wil wegtrek vanaf ewige rus en wat ons ewige rus probeer vervang met valse rus wat skaarse oomblik hou. Die leer rus van verslawings en misbruike en die strewe na populariteit en wat sê, moenie wag vir ewige vreugde nie, wat van 'n bietjie plesier hier en nou, net so dat jy uitvind, dit is geen plesier nie. Dis baie vyande inderdaad, en dan vra ons voor die Here, staan op, vernietig die vyande, gaan voor ons uit op hierdie pad na ewige rus. Ons oë is nie op mense nie. Ons vertrou nie op onsself om te kan staande bly teen al hierdie vyande wat die wêreld vol is nie. Ons oë is op U en op U seun Jesus Christus. U gaan voor. Ons volg in heiligheid, in opregtheid, in dankbaarheid. Vernietig U vyande. En dan kom daar 'n tweede deel by. Want Moses het nie net gesê vernietig U vyande nie. Nee, elke keer as die ark gaan stop op 'n plek in die woestyn, het Moses ook gesê, vers 36, keer terug, Here, na die tienduisende van die duisende van Israel. Die Here gaan inderdaad op weg met sy volk, maar dan gee hy ook rus vir sy volk. As ons hoor dat die ark van die Here voor die volk uitgetrek het om vir hulle rusplek te soek, broers en susters, dan gaan het in die verre vooruitsig oor die rusplek van die beloofde land Kanaan. Maar soos wat ons in Numeri lees, kom ons achter, daar was op pad na die beloofde land Kanaan ook ander rusplekke gewees waar die volk Israel vir tye stil gehou het, waar hulle moes laar opslaan, waar hulle moes rus. Die woestyn tog op pad na die beloofde land vanaf die berg Sinaï was nie 'n tog wat op dag 1 begin het by Sinaï en op dag 2 geëindig het in die beloofde land nie. Inteendeel, dit was 'n lang reis met baie plekke waar die volk moes gerus het. Daar was tye dat hulle langer op plekke gerus het en daar was tye waar hulle korter op party plekke gerus het. Elke keer het die Here self vir hulle gewys, hier stop ons as die wolk gestop het
en hier beweeg ons weer as die wolk begin beweeg het. Nogtans, op pad na die groot rus, was daar ook stoppe langs die pad gewees, ruskanse wat die Here vir sy volk gebied het, so hoor dit trouwens. Die mense mag is beperk, hulle kan nie net aanhou en aanhou en aanhou nie. In nummer 11, een hoofstuk later, lees ons van twee van hierdie ruspunte waar Israel uiteindelik stilgehou het. Uiteindelik het die volk Israel ook by die finale ruspunt gekom, die beloofde land, maar die pad daarin was 'n lang pad gewees. 'N lang pad met 'n baie definitiewe doel, 'n baie wonderlike eindpunt voor oë. Maar op pad daarin en elke keer wat die ark van die Here gaan stil staan het en elke keer wanneer die volk van die Here gerus het, het Moses dan ook gesê vers 35: Keer terug, Here, na die tienduisende van die duisende van Israel. Wat 'n lafenis moes dit nie gewees het nie, broers en susters, vir die volk om elke keer te weet, nou hou ons stil, nou is hier 'n pauze op die pad na finale rus toe nie. Hoe goed moes dit nie wees dat hulle baie fisies ook hulle bene kon gerus het nie. Stap en stap en stap en dan mag hulle stil hou, dan mag hulle weer kragte by mekaar maak. Maar wat nog wonderliker moes gewees het as hierdie fisiese lafenis, is dit wat Moses hier van die Here pleit. Hy sê, keer terug, Here, na die tienduisende van die duisende van Israel. Dit wil sê, as ons rus, Here, rus u toch onder ons, want sonder u is daar geen rus nie. Keer terug na ons toe. As u nie voor ons uitgaan en met ons op pad is nie, wees dan met ons. Laat ons ons rus vind by u. Weer eens gaan hierdie rus oor Christus en daarom gaan hierdie rus ook oor ons, broers en susters. Want inderdaad is ons self vandag ook pelgrims op pad na eindbestemming, op pad na die volmaakte eindbestemming. Die eindbestemming van die nuwe hemel en die nuwe aarde, die volmaakte rusplek. En inderdaad is dit 'n reis na die ewigheid. 'N swaar reis by tye. Die pad van heiligmaking is nie altyd 'n maklike pad nie. Die laste wat ons dra weeg by tye bitterlik swaar. Maar dan is het wel vir ons besonders om te sien dat ons Here Jesus Christus die pad na ewige rus reeds vir ons voltooi het. En dat hy terwyl ons nou nog op pad is, ook nou reeds gedeeltelik vir ons rus gee. Terwyl ons worstel op hierdie pad en terwyl ons ken hier is baie vyande en baie wat baie seer is, dat ons toch by tye tot rus bring. Ons mag asem skep, tasbaar, verkwikkend, verfrissend. Hy gaan voor ons uit en dan gee hy ook tye dat ons mag stilstaan. Op die pad na ewigheid is ons baie besig inderdaad. Ons veg teen die vyande, ons waak teen die sonde, ons wees diensbaar aan God. Maar ook in ons diensbaarheid gee Christus vir ons rus. Trouwens, as hy ons nie laat rus het nie, sou ons nooit op hierdie pad kon gewandel het nie. En hierdie rus het alles te maak met wat Moses elke keer gesê het. Keer terug, Here. Keer terug na ons toe. Wees met ons. Dit wil sê, in hierdie wêreld met sy geharwar en sy gehardloop en alles wat jaag, laat ons tot rus kom. Maar laat ons tot rus kom by die Here. Want buite ons Here Jesus Christus is daar geen rus nie. Hierdie rustye vat inderdaad ook baie konkreet en baie tasbaar grond in ons eie lewens, geliefdes. Dit behoort althans. In die gejaag van die lewe, hoor dit dat ek daagliks tot rus kom by die Here in sy woord. Ek wil sy woord lees en sy woord oordink en bewonder wat die Here van homself aan ons openbaar. Sy woord is 'n lafenis vir elke een wat dit hoor. In die woestyn van die lewe, gee Christus dat ons tot rus mag kom ook in besonder in gebed voor hom. Verkwikkende rus, dat ek my oë mag toemaak en van die wêreld wat so gejaag is rondom my mag vergeet en mag rus in die Here se teenwoordigheid. Dat ek my stem en al my bekommernisse voor die Here ons God mag laat hoor. In 'n ongelowige wêreld gee Christus ook vir ons 'n besonderse rusplek, broers en susters, hier in sy gemeente, in sy erediens, veral in sy erediens. Hier mag ons tot rus kom,
onder die Here se woord, saam met sy gemeente by mekaar. Ons mag tot rus kom as ons saam die Here loof, as ons sing. Ons mag tot rus kom as ons ken hierdie geloofslied waarvan ons hoor in Psalm 68, sing ons nie net alleen nie, maar saam met die Here se volk. Wie die erediens mis, mis 'n ontsaglike rustigheid. Want wie glo in Christus, kom tot rus in Christus en kom tot rus onder sy woord. En uiteindelik, broers en susters, gaan hierdie ruspauses op pad na die ewige rus ook uiteindelik volëindig word en plek maak vir die ewige rus. Weet dit baie seker, Christus kom weer. Soos Israel ingetrek het in die beloofde land Kanaan in, gaan ons as gelowiges ook beslis intrek in die nuwe Jerusalem van die Here in. Ons uitroep keer terug, Here, gryp inderdaad ook na daardie dag toe. Keer terug, bind ons ook aan die laaste woorde van die skrif as ons uitroep, kom Here Jesus, kom toch gauw. Voltooi dit alles, wees met ons as u volk, ook in volkomenheid by u wederkoms. Hoe lang die pad tot by die wederkoms nog is, dit weet ons nie. En wat die pad alles inhoud, dit weet ons net so min. Maar waar ons op hierdie pad is, is ons biddend. Verstrooi u vyande, Here. En waar die Here rus gee, geniet ons van sy rus. Keer terug, Here. Wees met ons as die tienduisende van die duisende van die volk oor die hele wêreld heen. Volhard op hierdie pad, geliefde broers en susters. In Hebreërs 12 hoor ons die besonderse oproep. Laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring en laat ons met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Die oë gefestig op Jesus, die leidsman en die volëinder van die geloof. Hy, ons middelaar wat voor ons uitgaan, hy wat ons oorskadu, hy wat met ons is, voor ons en bo ons en met ons. In Christus geniet ons daarvan op hierdie pad na ewige rus tot in alle ewigheid. Amen.
Ons Vader wat in die hemele is, U mag is in die wolke, en vanuit U mag, mag ons verkoek word, en ons mag gevoed word, en ons mag gereed gemaakt word vir die pad wat voor ons lê. En ons dank U, getrouwe Vader, dat U met ons as U volk op pad is, dat ons mag weet, dit wat ons in hierdie wereld ken, en dit wat ons hier beleef, is nie maar net hoe dit hoort, en dit is wat tot in alle ewigheid gaan aangaan nie. By tye kyk ons vas teen dit wat rondom ons gebeur. Ons vergeet van U heerlikheid en U majesteit. Maar dan mag ons onthou, dat dit alles volëindig moet word by die wederkomst van U Seun Jesus Christus. U raadsplan is vas, dit kan nie anders nie. En daarom bid ons, dat terwyl U met ons op hierdie pad is, dat U ons sal rig en dat U ons sal lei, dat U met ons sal wees op hierdie pad na ewige heerlikheid. Dit bid ons, Vader, dat U toch self voor ons sal uittrek. U het ons reeds voorgegaan deur U Seun Jesus Christus, en nou volg ons. Ons volg U op die voetspoor van U woord, want U woord is een lamp vir ons voet, en dit is een lig vir ons pad. En soos wat ons op hierdie pad is, vra ons ook inderdaad, Here, verstrooi U vijande. Ons beleef die aanslag van ons vijande so tastbaar. Die duivel is baie listig. Die wereld is so vol van verleidings. Ons ken ons eie ou mens wat in ons opstaan en wat wil oortree, wat wil sondig en verkeer doen. Die goeie wat ons wil doen, dit doen ons nie. En die slegte wat ons nie wil nie, dit doen ons so dikwels. Maar verstrooi U toch, U vijande, Vader. Wis hulle uit, vernietig hulle. Lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. En terwyl ons so in 'n wêreld vol van baie aanslae leef, dank ons U ook, dat U toch te midde van het alles vir ons rus gee. Dat ons mag onttrek vir 'n weile van hierdie bose wêreld, en tot rus mag kom in U gemeente, hier waar ons thuis is en hier waar ons hoort, hier waar ons eensgesind saam gebind is en opgebou word rondom die hoeksteen van U Seun Jesus Christus. Hier waar ons saam met mekaar U mag loof vir die heerlikheid van die rus wat U vir ons gee. En ook as ons môre weer met ons voete in hierdie wêreld staan en in 'n besige werksweek ingaan, ook dan mag ons biddend stil word by U, en ons mag geplant wees by waterstrome van U woord. Keer terug, Here, tot die tienduisende van U volk oor die hele wêreld. Wees met ons en laat ons rus in U wees. Ons hoef nie te vertrou op mense nie. Selfs al weet ons nie wat die pad is wat voor ons lê nie, dan ook vra ons van U, Here, rig U ons en lei ons. Elkeen van ons en alles wat ons beleef, ook ons as gemeente. Ons is baie dankbaar vir alles wat in hierdie week weer mag voorlê, en dat ons as 'n gemeenskap ook saam met mekaar opgebou mag word. As ons mekaar mag ontmoet rondom U woord tydens Bybelstudie. As ons van mekaar mag leer by katekisasie, ook die kleintjies onder ons, dat hulle van U mag leer. Waar ons mag dink en beplan en dat dit alles gedoen mag word in die rus wat ons in U Seun het. Ons is baie dankbaar saam met broer Philip wat in hierdie week mag verjaar en ons bid dat U hom 'n baie geseënde nuwe lewensjaar mag gee. Lei hom op U paaie. Maak U paaie voor ons gelyk. Dat ons ook met blymoedigheid daarop mag wandel. Wees met die kerk oor die hele wêreld, dat U kerk heilig en opreg en getrou aan U woord mag wees, dat U woord nie uit ons hart en ons mond sal wyk nie. Lei ons deur U gees, want in onsself is ons baie swak, en wees met ons, dat ons hierdie pad met blymoedigheid en ook met volharding mag aanhou,
met die oog gevestig op ons leidsman en voleinder van die geloof, ons Heere Jesus Christus, wat nou aan die rechterhand sit, in wie sy naam ons al hierdie dinge bid, in u genade alleen. Amen. Daar is nou geleentheid vir die offergawes om opgeneem te word, en daarna gaan ons ten slotte saam sing uit Psalm 84. In vers 2 sing ons van die wonderlijke rus wat die Heere gee vir sy volk, die mossie vind een huis oor Heer, die swalkies lê in nesies neer, en ek vind rus by u altare waar u vir my een woning maak. Ons gaan Psalm 84 vers 2 en vers 5 sing direct na die offergawes. Liefde broers en susters, ontvang die Heere se seën en gaan in sy vrede. Die genade van ons Heere Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met elkeen van u. Amen.